Anton, baie dankie. Weer eens het ek met jou nog gesels vanoggend. Ons het rukkie terug bietjie gepraat en ek en jy het nou gesels oor bietjie wat verder gaan en bietjie meer in detail wil ingaan oor 'n paar dinge en spesifiek vanoggend episode 1 wat ek bietjie met jou gesels oor spierbeserings en ons gaan bietjie fokus op die bene, wat ook maar 'n belangrike ding is gesport waarin ons is. So dankie dat jy vanoggend tyd gemaak het om bietjie met my te gesels en ek gaan so wegspring met die eerste vraag. En ek wil vir jou vra of jy vir my net so 'n bietjie meer kan verduidelik wat spesifiek is 'n besering, dat mense kan verstaan wat 'n besering eintlik is. Ja, Rudy, 'n besering, dit is 'n baie wye konsep as jy dit so kan stel, maar as ons kyk na die atlete en ons kyk na waarna ons elke jaar mee te doen het met die kinders waarmee ons werk en die atlete, sal ek basies maar begin by, as mense sê, begin by die skelet en jy werk om uit buitekant toe. Kyk ons na jou beenbeserings, wat by ons baie algemeen is jou haarlynfrakture en jou stresfrakture. Jy kyk na jou langafstand atlete, jou verspringers en so aan. Dan gaan ons meer na gewrigsbeserings toe, jy weet die gewrigte waar die twee bene bymekaar kom, het ons of 'n labrum of kraakbeen waar daar partykeer 'n skeertjie voorkom, 'n bietjie inflammasie voorkom. Dan waar jy gaan na die tendon toe wat deel van jou weefsel is, wat die spier heg in die been, waar ons baie tendinitis kry, jou Achilles tendinitis, jou plantar fasciitis wat onder jou voet is, jou jumper's knee wat jou tendon is reg onder jou patella of jou knieskyf. Dan kan ons kyk ook na jou spiere wat vir ons baie belangrik is, jou sagte weefselbeserings, waar jy dit opdeel in 'n graad 1, graad 2, graad 3 steur, wat bietjie meer ernstig is, en dan kry jy ook jou spierspasmas, waar 'n oue 400 hardloop en op die laaste 100 trek daai kuit styf, maar hy so vol in adrenalien, hy kom net regtig agter die hardloop deur, kom tweede en daarna kan hy nie trap nie, so het binne geskeur nie, maar dit is 'n spasma wat dan mikroskeurtjies veroorsaak. So die spier het lekker inflammasie en so aan. So daar's 'n wye spektrum van beserings wat ons dan ook kry. Maar op die einde van die dag is 'n besering 'n afwyking wat 'n atleet voorkom om optimale effektiwiteit uit te oefen. Hy sukkel om optimaal te presteer. Jy kan dit sien in sy hardloop. As 'n ou 'n 40 meter sprint doen by jou, kan jy duidelik sien daar is kompensering en dit voorkom hom om optimaal te presteer. En dit lei natuurlik na kompensering toe, want die coach of die pa of wie ook al verwag dat daar goed presteer moet word en gehardloop moet word en ons betaal duur so jy sal dit doen en dit lei na kompensering toe wat dan lei na verdere beserings en dis maar 'n sneeubal effek. So dit is maar in breë terme wat ek daar volgens kan sê en dan kan mens altyd in verdere detail dan gaan. OK. Weet en met soveel kinders wat sê ja meneer ek het my beenspier geskeur of ek my hamstring geskeur en dis baie keer net hulle verstaan dit nie regtig wat 'n beenspierbesering is nie. Maar daar's ook spesifieke oorsake, jy weet, dis nie sommer net van dit gebeur nie. Wat is die mees algemeenste oorsake van beenspierbesering wat mense kry? So, Rudy, wat ons gewoonlik doen is ons het 'n paar vragies natuurlik in evaluasie wat ons gewoonlik vra, kyk na die geskiedenis en so aan, maar met die atlete kyk ons maar as ons kyk na die bene en die beenspiere, kyk ons na die skoene waarmee daar geoefen word. Die tipe tekkie waarmee daar gehardloop word en die spike waarmee gehardloop word. Hoe oud is die tekkie? Jy weet, baie van die kinders groei twee skoengroottes deur in 6 maande. Raak die skoen miskien te klein vir die atleet. Watter spike is dit? Is dit die regte spike vir die tipe sport wat hulle doen? Hierdie spike hakie, het hy nie haak nie, het hy haak nodig? Jy weet, baie van die spikes wat uitkom nou is verskriklik rigied. Is dit pas dit regtig by die persoon se voet en se voetvorm? So dit maak 'n groot verskil. Dan kyk ons ook na die terrein waarop hulle oefen. Ek weet jy het genoem jy oefen nou iemand het vir jou 'n terrein weet gegee om te oefen, maar is die terrein baie dieselfde as 'n gewone tartanbaan, grasbaan en so voort? 'n Mens moet dit in ag neem. Hoe is die helling? Is dit baie opdraande, afdraande en so voort? Ek weet dit lei alles na moontlike beserings toe en dan ook intensiteit. Daai atleet wat deur die lockdown vir jou gesê het hy het geoefen, maar nie noodwendig soveel geoefen het nie, kom nou by coach Rudy en ewe skielik
is die intensiteit 25-30, 50% hoër as wat hy aan gewoond is. En dit lei alles na moontlike beserings toe. So ons moet daarna kyk. En dit is dan waar spieruitputting kom. Jy weet, as die intensiteit te vinnig, te veel is by ons spieruitputting, wat dan lei na goedjies soos spierspasmas, wanbalanse, shin splints en so voort. So dit is maar basies wat dit veroorsaak en wat voorkom. OK. Weet dan, jy kry kindertjies wat van kleins af al met besering sukkel, maar daar's 'n sekere stadium in die groeifase waar jy 'n ouderdomsgroep kry wat bietjie meer met dit sukkel. Watter ouderdom begin beenspierbeserings meer algemeen voor? Ja, Rudy, dis moeilik. Dit hang af van, jy weet, familiegeskiedenis, gene. Daar's baie goed mense in ag neem, wat ons in ag neem in 'n evaluasie, as ons lekker nou met die ma pa en met die kinders chat en met die atleet chat. Maar basies met wat ek te doen mee het, is baie van die dogters hier van die ouderdom van 10 of 11 af tot en met die ouderdom 15 is redelik prone tot besering toe, veral beenbeserings en tendinbeserings en so aan. En die seuns hierso van die ouderdomme 13, 14 na so 16, 17 toe. Dit gaan maar alles oor die ontwikkeling, die groeifases, waardeur hulle gaan. Dit is wat ons, en mens moet maar alles in ag neem. Mens moet 'n holistiese view hê van waar af die atleet kom en waar hulle self nou bevind en waartoe hulle gaan. En dit het alles speel alles 'n rol in beserings wat voorkom. OK. Jy weet, en van kleins af is daar kindertjies wat deesdae klein beseringetjies opdoen, spiere raak seer. Wat kan 'n mens doen? Al is dit van 'n jong ouderdom af, wat kan 'n mens doen om dit te voorkom? Is daar goed wat mens vir 'n kind van kleins af kan leer om te help dat dit dalk nie gebeur nie? Ja, Rudy, wat ek altyd vir die mense sê is kry jou kind iewers waar hulle die totale liggaam kan ontwikkel van 'n jong ouderdom. Jy weet, as hulle by 'n atletiekafrigter kan uitkom, elke kind moet hardloop. Maar hulle kan nie meer in die parkie gaan hardloop nie. Hulle kan nie meer gou-gou checkers toe hardloop nie. Dit is ongelukkig maar net so. Die beste plekke waar ons nou bietjie buite kan kom is 'n plek soos Rietvlei of by 'n skool of by 'n coach. So ek sal sê, van jongs af is hardloop 'n goeie ding. So laat jou kind hardloop en laat hulle goeie hardloopgewoontes aanleer, die regte metode. Doen gimnastiek, doen stoei, kom in 'n swembad, doen daai goedjies wat die hele liggaam ontwikkel. En dan sal jy dan moontlik optel, jy's my kind sukkel met 'n spesifieke beweging of 'n spesifieke aspek van hardloop of swem of wat dit ook al mag sê. Dan kan jy die verdere stap gaan en sê, okay, kom ons gaan na 'n kundige toe. Kom by iemand uit wat weet waarna om te kyk in 'n observasie en 'n evaluasie. Praat 'n bietjie, kom na by 'n biomedikus uit. Laat 'n mens 'n observasie kan doen en sê, wat pla die atleet? Okay, hoe sien ons, sien ons iets in die liggaam raak, 'n afwyking, 'n tekortkoming, wat lei na hierdie afwyking in beweging? En daarvolgens werk 'n mens dan 'n wetenskaplike program uit om dit teen te werk en dit te oorkom en te voorkom in die toekoms. So ja, soos ek vir jou genoem het, ons is nou baie opgewonde oor die nuwe toerusting wat by die praktyk gearriveer het, waar ons spesifiek atleet kan toets op sy balans en proprioseptie tot op die fynste detail teenoor anterior ketting, posterior ketting, regs teenoor links, beweging in die bolyf, presies watter gedeelte meer gewig dra as die ander, hoekom verplaas die atleet meer gewig na sy of haar tone toe en nie die hakke nie of hakke in hierdie tone nie, hoekom word daar gekompenseer na links en minder na regs, en al daai goedjies maak 'n deel uit van die evaluasie. Waar ons kragte toets tussen linker en regter hamstring spier en linker en regter quadriceps spier, en as die linker quadriceps sterk is en die regter hamstring spier sterk is, dit is die rede dan hoekom sê nou maar die regter heupflexor die heeltyd seer kry. So ons moet daai wanbalans uitsorteer en dan kry ons goeie resultate. En ons kan hierdie nou by die praktyk alles in kwantitatiewe waardes vir die atleet wys en vir hulle wys na 4 weke hoe die program werk in die liggaam
En dit help ons ook dat die atleet saamwerk en vir ons kan wys hoe hulle by die huis hulle huiswerk doen, hulle program doen. So ja, ek sal sê so iets om atlete motiveer en hulle opgewonde te maak oor die ontwikkeling van hulle liggaam en die voorkoming van beserings is 'n groot deel van waartoe biokinetika as ook kondisionering kan beweeg. Yes, dit is ongelooflik. Ek is so dankbaar dat julle soeke goed het en nuwe toerusting gekry het, jy weet, want sport staan nie stil, jy weet, dinge ontwikkel jy. Verseker. En dit sê julle is op die voorfront en dit is lekker om te weet daar in Alberton is daar soeke plekke waar mense my atlete, ander coaches en mense heen kan stuur. So Anton, dis baie lekker om te hoor. Jy weet, en dan wil ek sommer 'n bietjie kom by die rehabilitasie. Jy weet, kinders kry seer en nou is dit 'n proses van rehabiliteer. Jy het nou genoem van toetse en so, maar dis die mees effektiefste manier om 'n besering te rehabiliteer en dan wil jy ook seker maak dit gebeur nie weer nie. Jy weet, obviously gaan 'n kind weer seer kry, maar dis nie as jy nou gerehabiliteer is 'n garantie jy gaan nooit weer seer kry nie, maar kan 'n mens dit voorkom? Kan 'n mens seker maak dit is dalk miskien nie so erg as dit voorheen was nie? Ja. Rudy, ek sal sê die moeilikste ding vir 'n atleet om te besef, is die realiteit van return back to basics. Dis nie vir die lang duur nie, maar as ons net 'n bietjie ontspan en seker maak die soepelheid is op standaard, die balans is op standaard en weer eens keer ek terug na die toerusting wat dit kan toets sodat die atlete kan sien. As ek vir 'n atleet kan bewys deur statistiek en deur waardes dat daar regtige wanbalans is in spiere. Dis nie net ek wat dit sien nie en volgens my waarneming nie. Dit is 'n apparaat wat dit toets tot op die fynste detail. As ek dit vir 'n atleet kan wys en sê kom ons vat net 2 tree terug. Kom ons begin met jou soepelheid. Kom ons begin met jou balans. Kom ons maak seker dat daar volle bewegingsomvang is in die knie of in die heup. Ons maak seker dat daar nie pyn is nie sodat jy nie kompenseer nie en dan begin ons weer versterk. Daarna kyk ons weer eens na komplekse bewegings, komplekse rehabilitasie om die atleet weer te kry op 'n plek waar hulle optimaal kan presteer en selfs beter presteer as wat hulle voorheen het voordat hulle na my toe gekom het. So dit is basies ons wil net terugkeer na die basiese stabiliteit en soepelheid toe en van daar af wil ons weer die vertroue terugplaas in die liggaam sodat hulle weer kan presteer. So dit is maar die rehabilitasie wat daarmee gepaard gaan. Dit is baie daar's baie detail wat ons ook oor kan praat en waardeur ons gaan. Die fases begin basies fase 2 wat ons bietjie meer kompleks gaan. Fase 3 is, jy weet, return to sport of return to the field en dan moet ons weer die ou kry om ritmies, hoë knieë, acceleration en al daai goedjies moet ons dan weer aanwerk waar die atleet voel yes, ek is weer waar ek was indien nie beter nie. En daar dit is ook om hulle te leer om dit aan te hou doen. Baie keer as die program klaar is by die fasiliteit en by die praktyk, gee ons huiswerk en sê maak hierdie deel van jou daaglikse rotine om seker te maak hierdie goedjies word voorkom en dat jy ook seisoen vir seisoen sterker word en maak dit deel van jou wenresep. Is om die atlete te laat glo in wat jy doen en wat jy doen werk ook vir hulle. So dit is belangrik. Maar dit is so belangrik wat jy sê, weet ek het self in my loopbaan bietjie gesukkel met beserings en ek het dus later in my loopbaan besef hoe belangrik jy nou sê daai klein goedjies is. Weet jy gaan na 'n fisio of 'n biomedikus toe, hulle help jou, jy doen die oefening, jy voel beter en dan gaan jy terug, maar jy vergeet daarvan dat jy moet eintlik aanhou. Dit is belangrik om daai oefeninge nie te los nie. Dit daai oefening moet eintlik maar 'n basiese deel word van jou oefenprogram en dit is hoe jy dit voorkom, is om konstant daai spiere sterk te hou. Sodra jy dit los, dan begin die spiere weer swak word en die besering weer terug. Dit is vir so belangrik wat jy sê. Weet jy Anton, en dan wil ek graag by jou hoor, jy weet, wat kan jong mense van 'n vroeë ouderdom af doen om hulle te help om wanneer die sport weer intensief raak, jy weet hulle word ouer, die sport word weer intensief, die kompetisie word strawwer. Wat kan hulle dan doen om seker te maak dat beserings bly weg? Jy weet, as dit nou in plaas van net 1 keer 'n week is dit dan 3 keer 'n week deelneem of ek speel 2 rugby games in 'n week plus 'n proewe. Jy weet of net paal is die heel seisoen 3 games 'n week. Wat doen ja, so intens raak om te keer dat beserings gebeur. Ja, Rudy, dit is so belangrik want
die gewoontes wat jy vorm terwyl daar rustigheid en kalmte is in die afseisoen, is die gewoontes wat jy by gaan hou as dit taf begin raak en as die intensiteit optel. Baie keer van ons jong ouens en dames dink, man, if the going gets tough, the tough gets going. Jy weet, ek sal wanneer ons by Gauteng kom, sal ek regtig aanswitch en alles begin gee. Dis ook belangrik net dit gesê om nie te vroeg jouself so aan te switch dat jy heeltemal uitgeput is as jy by Gauteng kom nie. Ja. Maar om rustig en stadig maar seker goeie gewoontes te vorm. Jy moet vertroue hê. Kom ons begin by 'n goeie opwarming. Watter tipe opwarming jy doen, hierdie dinamiese opwarming wat coach Rudy my leer. Glo ek in dit, werk dit vir my en weet ek waar, hoe en wanneer om dit te doen as ek by 'n byeenkoms kom. Gewoontes terwyl ek deelneem. Wat doen ek terwyl ek deelneem? Waar vind ek myself? Waar is my siege en waar is my beelding? En waarmee hou ek myself besig by 'n byeenkoms of op wedstrydag? Wat doen ek? Die afkoel metodes wat ek gebruik. Nie my span nie, nie my aflosspan nie, nie die ouens aan wie ek vers doen nie. Die manier wat ek doen, is gooi ek my handdoek of my mat daar uit, doen ek die nodige strek om my spiere af te koel, om spierspasmas en stywe spiere te voorkom. Daai gewoontes wat jy vorm is baie baie belangrik. En dan ook van 'n afrigter en 'n biomedikus se opsig af, sal ek sê, om ook vir die atleet te verduidelik wat ons doen en hoekom ons die goedjies doen, om hulle te help om te verstaan dat dit belangrik is. Weet, baie keer op 'n jong ouderdoms wat jy ook nog gesê, die ouens verstaan nie altyd wat ons probeer doen nie. En hoekom ons dit doen nie. Dit is dieselfde as ouens by jou kom en jy sê vir hulle, alright, ons gaan 4 stelle van 4 400 doen vandag. En hulle val op hulle ru en hulle dink, wat, coach Rudy het heeltemal sy kop verloor in die lockdown. Maar as jy vir hulle verduidelik, ja, hoekom ons dit doen, hoekom ons 'n bietjie stamina en afbreek doen, waantoe ons werk, wanneer ons wil piek en hoe die tapering gaan werk en so voort, dan is hulle saam met jou. Dan weet hulle jy het 'n plan. Dan vertrou hulle dit. En selfde vir 'n atleet, as 'n individu ook. Hy moet 'n plan hê. Hy moet weet wat sy roetine is en prestasie is 'n holistiese bymekaarkoms van goeie gewoontes. Jou goeie gewoontes in terme van weer eens eetgewoontes, oefengewoontes, alledaagse se gewoontes wat jy doen, moet almal by alles bymekaar kom van die jong ouderdom af. En hoe jonger jy is, hoe laer is die intensiteit. En soos 'n persoon ontwikkel en ouer word, gaan die intensiteit van nature optel. Soos wat die seisoen aanstap, gaan die intensiteit stelselmatig optel. Die spanning gaan optel, angs gaan optel, die druk gaan optel, en soos wat dit optel, moet die atleet besef, hulle roetine en hulle fokus moet dien ooreenkomstig optel om daai prestasie te behaal, en om die liggaam op 'n plek te hê waar daar prestasie is. So ja, ek sal sê, van die jong ouderdom af moet daar net goeie gewoontes wees, en om vir 'n 12-jarige meisie te laat verstaan, dat hoekom sy hierdie opwarming doen, en dat sy in dit moet begin glo, is 'n groot deel van ons uitdaging. So dit is maar wat ek glo. Ja, definitief. Ek is so dankbaar jy sê dit, want met jy, ek dink ek en jy werk dieselfde, waar jy verduidelik eers vir die kind waarom jy doen wat jy doen. Jy gaan nie net van sy hardloop net nie, want hulle moet ook verstaan, ek gaan vandag hardloop vir maar daar's 'n rede hoekom ek hardloop. Vandag ek gaan vandag hierdie klein oefeningetjies doen, maar daar's 'n rede hoekom ek hierdie oefeningetjies doen. En dit is my so belangrik dat jy sê daar moet riglyne wees en jy moet vir hom verduidelik wat hy doen. So Anton, baie dankie. Ek is opgewonde oor hierdie reeks. Ek dink ek sien uit na die volgende episode. Dankie vir jou input en al jou inligting wat jy deurgee. Dis opgewonde. Ek is baie opgewonde oor julle praktyk en dinge wat daar gebeur, en glo my, ek sal my mense nou te stuur. Ek hoop regtig hulle gaan by jou uitkom en dat mense by jou sal wees vir ontwikkeling en sterker making, en mag julle nuwe praktyk net van sterk tot sterk te gaan. Sterkte vir die res van jou week, en ons chat gou weer. Baie baie dankie Rudy, dit is weer eens baie lekker om met jou te gesels. Ja, dit is 'n lekker journey waar hier ons kan gaan, en dit is so belangrik
om insaag te kry. So ek dink as ek enige terugvoer kry van die onderhoude af of jy, kan ons weer mekaar gesels en sê wat dink die mense daar buite? Wat is hulle gevoel? En as daar voorstelle is van mense waarom te gesels en wat hulle wil weet, kom ons gooi dit in saam met ons gesprekke en dan kan ons ook ons mense wat belangstel se vrae antwoord. So dit is lekker en ek dink om 'n gemeenskap te vorm om hierdie platform wat jy gestig het en om die inisiatief sal ook lekker wees om ons ambassadeurs daar buite gelukkig te hou en hulle agter ons te kry in hierdie hele inisiatief. Dit is great. Baie baie dankie vir die geleentheid. So groot plesier. Sterkte vir jou dag, hoor. Thanks.